Hallo julle, hier so by Venture 4x4. Nee, ons kyk nie net na ligte nie, ons kyk actually na die watts, die lumens, ons kyk hoe hy skyn. Daar's ons baie meer in ligte as net hoe dit lyk. So ek gaan vir julle net vandag bietjie vinnig verduidelik hoe ons maak en presies wat ons doen as ons na ligte check. Alright, so hier is jou China shop lig. Jy kan sien hoe dun is hy daarso. Hy is baie baie lig. Sy draadjies is ook baie klein. So en as julle nou hierna hom kyk, hy is op 10.4 watts, 1130 lumens. En as julle sy beam pattern kyk, dan kan julle daarso sien, is baie baie onduidelike beam pattern en daar's nie baie lig op die boks nie. Alright, en as julle na hierdie ouetjie kyk, is baie swaarder lig. Jy kan sien hoe dik is hy daarso. Drade is ook baie baie dikker. En as jy na hom kyk, hy hardloop teen 22 watts, 2400 lumens. En dubbel wat die ander een was. Kyk sy mooi beam pattern. Jy kan sien daarso, jy kan nou actually op die pad sien.